Baie welkom bij hierdie lesing getitel Qumran. Ons besoek die belangrijkste archeologische terrein in die hele Israël, 430 meter onder seespieël. Ervaar die ontdekking van die dooie seerolle en kry nieuwe vertrouwen in die betrouwbaarheid van die Bijbel. Ek kyk hier na die belangrijkste archeologische terrein in die hele Israël. Om by hierdie plek uit te kom, moet jy vanaf Jerusalem na die Dooie See se kant toe ry, en uiteindelik is jy 430 meter onder seespieël. Dit was my voorreg gewees om een nacht hier langs die Dooie See te kon slaap. Toe die son die volgende morgen opkom, het ek hierdie skyfie geneem. Is dit nie prachtig nie? Die Bybel noem die Dooie See die Soutsee. Terloops, die soutgehalte by die Dooie See is 9 keer groter as die van die oseaan. En is heerlik om hier te swem, want jy sink nie. En dis die enigste keer in my hele lewe wat ek nie ondergegaan het nie. Kyk net na hierdie prachtige weerkaatsing van die berge en die koppies hier in die water van die Dooie See. Weerkaatsing vind net plaas wanneer die oppervlakte doodstil is. En dit is wanneer ons stil raak en ons vertrou op die Here, dat sy beeld in ons weerkaats word. Het is baie belangrik om jou eie vervoer in Israël te hê, want dan kan jy enige tyd in enige plek stilhou en afklim en foto's neem. Kyk net na al die kristalle hier in die water. Kom ons ry verder. Die antieke manuskripte van 2000 jaar en ouer is nie net hier by Qumran ontdek nie. Hier in die omgewing by Wadi, Murab, Ba'at, Nahal Gefer en Nahal Se'ilim is daar ook van hierdie fantastiese ontdekkings gemaak. Ek staan hier voor die ingang van 'n reuse waterput by Masada. Ons gaan later weer hierheen terugkom, want daar is baie interessante dinge wat ek vir u wil wys. Kom ons stap boontoe. Alles wat u bokant hierdie swart lyn in hierdie sinagoge sien, is die professor Yadin en sy span argeoloog gerekonstrueer. Net voordat die Romeine Masada in 73 na Christus verower het, het mense hier kom aanbid. Hulle het gevra dat die Here hulle moes beskerm. Daarna het hulle hulle waardevolle boekrolle onder hierdie vloer gaan begrawe. Under the floor of this room were found fragments of a scroll, a part of the Geniza, including the vision of the dry bones, Ezekiel 37. Archeoloog het ook fragmente van die boek Genesis, Leviticus en Deuteronomium op Masada ontdek. Kom eens keer terug na Qumran en dan hoor ons waarom hierdie ontdekkings so ontsettend waardevol is. Maar voordat ons na die interessante verhaal van die ontdekking van die rolle luister, moet ons eers kennis maak met die mense wat hulle geskryf het en toe later gaan versteek het. Kom eens lees wat daar oor hulle geskryf is. The first settlement on this site was in the 8th century BCE. Dit beteken before the Common Era, at the time of the Kingdom of Judea. Members of the Dead Sea Scroll sect settled here during the reign of John Hyrcanus I at the end of the 2nd century BCE. During the period of King Herod, 37 BCE to 4 BCE, the place was abandoned, but was later resettled by adherents of the same sect. The community took care of the needs of its members, who led a kind of collective way of life. Most scholars identify them as the Essenes, the sect frequently mentioned in contemporary and later sources. During the wars of the Jews against the rule, the Romans, 66 to 70 CE, that's Common Era, the place was conquered by the Romans and left deserted. Die Esseners het aanvankelijk in Jerusalem gewoon, maar as gevolg van die morele verval van die Joodse geestelikes, het hulle weggebreek in 'n nuwe streng konservatiewe godsdienst begin. Sommige van die Esseners het ook in die omliggende grotte van Qumran gaan woon. Hulle geestelike leier is die onderwyser van geregtigheid genoem en sy volgelinge die regverdige oorblyfsel van Israël, 'n volk wat hulle self voorberei vir die Here. Wanneer jy hulle geskrifte lees, kom jy agter dat hulle geglo het dat die Messias se koms voor die deur was. Baie interessant.
Die antieke manuskripte sê dat die Esseners 'n soort kibbutzlewe gelei het en Jesaja 40 vers 3 aangehaal het om te bewys dat hulle die ware kerk van God was. 'N Stem van een wat roep, berei in die woestyn die weg van die Here. Maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir ons God. Hierdie opregte maar misleide Esseners wat vroeër tussen hierdie ruïnes gewoon het, het waaragtiglik geglo dat hulle daardie profetiese stem was wat die mense vir die koms van die Messias moes voorberei het. Terwyl ek die inhoud van die Doeëse rolle versigtig in die museum van Haman bestudeer het, het ek aan die godsdienstige situasie van ons dag gedink. Daar is duisende mense wat hulle geestelike leiers vandag net blindelings volg. Nou moes die mense van daardie tyd weet of die Esseners se boodskap eg of vals was. En hoe weet ons vandag of die boodskappe van geestelike leiers eg of vals is? So 'n paar kilometers noord van Qumran, by 'n plek met die naam van Jericho, het mense na die boodskap van Johannes die Doper gaan luister. Net soos die Esseners het hy homself ook die profetiese stem genoem wat in die woestyn uitgeroep het. Nou wie was die ware stem? Johannes die Doper of die Esseners? Terwyl jy hieroor nadink, keer ons terug na Qumran. Hierdie unieke gemeenskap het 'n briljante meerdoelige waterstelsel ontwikkel. Hierdie put byvoorbeeld is gebruik om drinkwater te berg. Trappies is aangebring sodat 'n mens gerieflik tot by die watervlak kon afklim en dan skep. Argeoloë het ook 'n waskamer opgegrawe waar die Esseners hulle klere gewas het. Hulle het 'n stelsel gehad wat baie goed georganiseerd was. Voordat die geestelike leiers mense tot hulle geloof toegelaat het, moes hulle eers gedoop word. Daar is aan hulle verduidelik dat 'n hartsverandering die toediening van die doop moes voorafgaan. Klink dit vir u Bybels? Hierdie mense se boodskap was baie dieselfde as die van Johannes die Doper. Die mense wat na hulle kom luister het, moes baie goed luister voordat hulle enige verskil kon agterkom. Onthou net, dwaalleer het gewoonlik 'n groot komponent waarheid en net 'n klein bietjie leuen. Nog 'n boekrol wat hier ontdek is, word die oorlogboekrol genoem. Hierin word van die seuns van die lig geskryf. En wanneer mens oor die seuns van die duisternis lees, word daar teen die Kitim, die Romeine, gewaarsku. Dis baie interessant dat Jesus ook melding maak van die Romeine wat Jerusalem uiteindelik sou kom verwoes. Die boodskappe is gelyktydig deur die volgelinge van Jesus en die Esseners verkondig. Matteus 25 vers 15: Wanneer julle ooreenkomstig die woord van die profeet Daniël, die ding wat 'n gruwel is vir God en wat verwoesting aanrig, in die heilige plek sien staan, wie dit lees, moet dit goed begryp. Nou wat bedoel Jesus eintlik met die gruwel wat verwoes en heilige plek? Dis 'n verwysing, soos ons gaan sien, na die Romeinse leers wat Jerusalem binnekort sou omsingel. Lukas 21 vers 20 verduidelik dit baie mooi. Wanneer jy sien dat Jerusalem deur leers omsingel word, moet jy weet dat sy verwoesting naby is. Terwyl ek die leer van die Esseners met die leer van Johannes die Doper en Jesus vergelyk het, het ek besef hoe maklik dit is om mislei te raak. As jy en ek nie deur die dwaalleer van die laaste dae mislei wil word nie, sal ons ons Bybels baie deegliker moet bestudeer. Waarheid en dwaalleer is verskriklik naby aan mekaar. Ten einde ons teen die misleiding van die laaste dae te beskerm, het die Here in Openbaring 14 vir ons 'n drie engel boodskap gegee. Toets alle boodskappe wat jy hoor aan hierdie boodskappe. Toeriste besoek hierdie wilde vyeboom in Jericho. Weet jy hoekom? Hy herinner jou aan die keer toe Jesus met Saggeus in 'n soortgelyke boom gepraat het. Ek wonder of daar Esseners was wat na Jesus se pragtige verlossingsboodskappe geluister het. Lukas 19 vers 10: Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. 'N Mens wonder watter reaksie Jesus se woorde van verlossing op hierdie mense uitgelok het. Argeoloë het vasgestel dat 'n aardbewing Qumran in die jaar 31 na Christus geskud het.
Dit stem ooreen met Matteus 27 vers 51, wat noem dat daar een aardbeving met Jesus' kruisiging gepaard gegaan het. Matteus 27 vers 51 sê, en die voorhangsel van die tempel het in twee stukken geskeur van boot tot onder, en die aarde het gebewe en die rotse geskeur. Ek glo dat die Heere dier hierdie skudding die Esseners sy aandag op die boodskap van die kruis wou vestig. Hy wou hulle red, maar die geskiedenis gee vir ons die tragiese verslag dat hulle nooit vir Jesus die Messias aangeneem het nie. Na die dood en opstanding van Jesus het die lewe by Qumran soos gewoonlik aangegaan. Kinders is gebore en ou mense is begrawe. Charles Clermont Ganou het in 1873 1000 grafte hier by Qumran ontdek. By nader ondersoek is daar ontdek dat het slegs mans was wat hier begrawe is. Vrouwe en kinders is veras. Een mens wonder hoeveel van die mense wat hier begrawe is, Jesus hoor preek het. Was hulle saak reg met hom voordat hulle gesterf het? Kom ons stap hierdie vertrek binnen waar die Esseners die Bybel meer as 2000 jaar gelede oorgeskryf het. Min het hulle geweet dat dit waarmee hulle hier besig was, eendag die grootste archeologiese fonds van die 20ste eeuw sou wees. Hulle die Bybel op perkament, het is leer, op kopervel en op papyrus oorgeskryf. Dag in en dag uit was hierdie mense met hierdie verskriklike belangrike werk besig. In die Rockefeller Museum sien hulle sommige van die tafels waarop hulle die Ou Testament oorgeskryf het. Een vriend van my het dit ook gedoen en hy sê vir my het een baie groot seën daaruit geput. Wanneer jy die skriptorium besoek, sien jy hierdie hokkies in die muur. Dis waar hulle die ink en skryfmateriaal gebeer het. Net voor hulle die naam van die Here geskryf het, het hulle eers die pen gewas, dan die naam geskryf, die pen weer gewas en dan verder geskryf. Terwyl ek na hierdie inkpotjie kyk wat hierdie archeoloog ontdek is, het ek aan hierdie mense so ontzag vir die tetragrammaton, dis nou die vierletter naam van die Here gedink, Yahweh. Jy weet, ons gebruik sy naam so dikwels, ydelik. Die besoek aan die skriptorium het my aan die woorde van die derde gebod laat dink. Dit sê, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Eksodus 20 vers 7. Op 'n dag terwyl sommige Esseners skape opgepas het en ander die Ou Testament oorgeskryf het, het hulle ontstellende nuus gekry. Die Ketim, die Romeine, het Jerusalem verwoes en was nou op pad na Qumran. Soos jy op hierdie kaart sien, is Jerusalem net 'n hanetrekkie van Qumran. Wat nou gemaak? Hulle het hulle besittings gepak en gevlug. Maar eers het hulle hulle boekrolle gegryp en teen hierdie rande uitgehardloop en dit in grotte gaan wegsteek. Daar is honderde grotte in hierdie omgewing, maar tot dusver is daar net boekrolle in 40 van hulle gevind. Terwyl ek in een van die grotte gestaan het, het ek in my verbeelding gesien hoe die magtige Romeinse leers die nedersetting van die Esseners met die grond gelyk maak. Vandag praat ons van Kirbet Qumran, dit beteken die ruïnes van Qumran. Die Esseners het gehoop om eendag weer na Qumran terug te keer. En dan wou hulle die ruïnes herbou. Hulle het ook gehoop dat hulle ander kosbare besittings wat hulle in kruike weggesteek het, ook eendag weer sal kon geniet. Hulle het gehoop om hulle kosbare sittings, die Bybelrolle, wat hulle in kruike weggesteek het, eendag weer sal kan uithaal en lees. Bo in een van die grotte waar die rolle ontdek is, dink ek aan die Esseners wat saam met hulle verydele drome van die toneel verdwyn het. Sit jy miskien op hierdie oomblik met 'n verydelde droom? Maar die Here het toegelaat dat die Esseners se teleurstellings in die grootste archeologiese ontdekking van alle eeue uitgeloop het. Hulle hartseer het die archeoloog se grootste blydskap geword. Mag die Heere gee dat ons verydele drome ook blydskap aan ander mense sal bring. Alhoewel hierdie mense van die toneel verdwyn het, het die geïnspireerde boodskappe op die bladsye van die boekrolle
nie verdwyn nie, maar deur die eeuwe voortgeleef. Die Ou Testament is op wonderbaarlike wyse vir meer as 2000 jaar in hierdie einste brose erdekruike bewaar. En toe op die regte tyd is hulle ontdek. Daar wag kruike vol heerlike verrassings wanneer ek en jy die Bybel biddend gaan bestudeer. Die geskiedenis sê vir ons dat geen ander boek ooit soveel aanslae as die Bybel verduur het nie. Met tye was die lees van die Bybel heeltemal verbied. En dan was daar weer tye wanneer sy betroubaarheid in twyfel getrek was. Geleerdes het regtens gesê dat wanneer 'n dokument oorgeskryf word, daar noodwendig foute gaan insluit. Ek kyk hier na die Nash papyrus wat 'n gedeelte van Deuteronomium 6 vers 4 en 5 aanhaal. Omdat die Jode geglo het dat die Bybel ontheilig word wanneer hy te dikwels gelees word, het hulle na 'n sekere tydperk die Bybels wat in sirkulasie was, onttrek, vernietig en dan weer oorgeskryf. Op grond van dit wat die Masorette gedoen het, het die kritici van die Bybel beweer dat daar soveel foute moes ingeslyp het, dat ons glad nie meer die inhoud van die Bybel kan glo nie. Bybelliefhebbers moes maar in geloof aanvaar dat daar 'n wonderwerk plaasgevind het elke keer wanneer die Bybel oorgeskryf is en dat daar nie foute gemaak is nie. Dit was in hierdie donker tyd van skeptisisme dat die Here besluit het om nuwe lig op die betroubaarheid van die Bybel te werp. In 1947 skud 'n aardbewing hierdie omgewing. Die grotte wat hulle skatte vir 2000 jaar weggesteek het, is eensklaps oop en nooi die wêreld om na hulle literêre skatte te kom kyk. Dit was vir my 'n baie groot oomblik toe ek Qumran die eerste keer besoek het. Die hele verhaal van die ontdekking het deur my brein geflits. Kom ek vertel jy. In 1947 het 'n bekommerde skaapwagter 'n verlore skaap in hierdie omgewing kom soek. Jy sien die Bedouins smokkel met goud en opium wat hulle in die wol van die skape wegsteek. En wanneer hulle dan by 'n grenspos kom, jaag hulle net eenvoudig die skape deur. En het was een van die sogenaamde gelaaide skape wat in hierdie omgewing soek geraak het. Die senuweeagtige skaapwagter Mohammed Ad-Dib het 'n klip in 'n grot gegooi. En pleks dat hy die geluid van 'n bler en 'n skaap hoor, hoor hy die geluid van brekende erdewaarde. Die bygelowige knaapie het so geskrik dat hy begin weghol het. Hy het later egter teruggekom en die grot versigtig binne gegaan. Dit was wêreldnuus toe Howard Carter in 1922 Toetankhamun se skatte in die vallei van die konings ontdek het. Maar Mohammed Ad-Dib het in 1947 iets baie waardevollers ontdek. Wil jy sien hoe hy lyk? As ek Mohammed Ad-Dib was, sou ek van oor tot oor geglimlag het. Maar soos jy hier sien het 'n suurige gesig, maar ten spyte daarvan het die Here hom gebruik om die grootste argeologiese fonds van die eeu te ontdek. Die belangrikste van alle ontdekkings is in grot nommer 1 gemaak. Kom ons stap so 'n bietjie nader. Die volledige boek van Jesaja is hier ontdek. Is baie versigtig vanaf hierdie 2000 jaar oue bewaarplek verwyder en toe na Jerusalem vervoer. Die museum waar het tans gehuisves word, word die Shrine of the Book genoem, die heiligdom van die boek. Waaraan herinner hierdie koepel hier? Die argitek het dieselfde ontwerp vir die koepel van die museum gebruik as wat die destydse pottebakker vir die deksel van die kruik van die Jesaja rol gebruik het. Ek kyk hier na die einste kruik waarin die volledige Jesaja in grot nommer 1 ontdek is. Hierdie gebou is sodanig ontwerp dat die antieke dokumente wat hier gehuisves word nooit sal vergaan nie. Die droë toestande wat mens by Qumran vind, vind jy ook binne in hierdie museum. En hier kyk jy na die oudste manuskrip van die volledige boek van Jesaja. Hierdie foto is in die beginstadium geneem, voordat die boekrol heeltemal oopgemaak is. Onthou die kritici het beweer dat die Bybel vol foute is, omdat hy so baie maal oorgeskryf is en daarom nie meer betroubaar was nie.
Die oomblik van waarheid het in 1947 aangebreek. Die inhoud van die Jesaja-rol van Qumran is versigtig met die inhoud van die Jesaja in ons moderne Bybel vergelyk. En raai wat? Ten spyte van die feit dat die Bybel soveel keer deur die Joodse Masorette en andere oorgeskryf is, het die inhoud presies dieselfde gebly. Heilige engele het verhoed dat mense foute met die oorskrywe van die Bybel gemaak het. Dit is een van die grootste wonderwerke in die geskiedenis van literatuur. Jesaja 55 vers 8 en 9. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee, hoër is julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Hierdie pragtige boodskap staan net so in die Jesaja-rol van Qumran. Die pragtige boodskappe van die Jesaja van die Doeesie-rolle stem ooreen met die pragtige boodskappe wat ons vandag nog in ons boek Jesaja lees. As jy ooit aan die betroubaarheid van die Bybel getwyfel het, kan jy met die grootste gerustheid nou sy mooi boodskappe lees en glo. Glo vooral hierdie uitnodiging van Jesaja 55 vers 1. O almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom, koop en eet, ja kom koop sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Met ander woorde, die Here sê vir ons dat verlossing nie op grond van ons geestelike prestasies verkry word nie, maar eerder op grond van ons groot behoefte en die Here se onbegryplike genade. Hier langs die majesteit van die dooie see het een van die Esseners die volgende woorde van Jesaja 53 vers 6 oorgeskryf. Dit sê, ons het allemaal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Ek wonder watter effek hierdie teks op hierdie man gehad het. Watter effek het dit op jou? Die Israelies het hierdie hele museum ter ere van die bewaring van die ontdekte Jesaja-rolle gebou. In die middel is daar 'n uitstalling van die volledige Jesaja. Toe nie self 'n guns en gaan lees hierdie pragtige boek. Terwyl ek hier besoek afgelê het, het ek ook na die ander uitstallings gaan kyk. Ek wil graag vir iets wys wat uit die tydperk van Jesus se verblyf op aarde kom. Ons lees in Openbaring 3 vers 20 van Jesus wat aan die deur van die mense hart klop. Hier kyk jy na 'n voorbeeld van hoe deurknoppe destyds gelyk het. 'N Mens wonder wat bekende hande aan hierdie knoppe gevat het. Toe Jesus op aarde was, was hierdie 'n splinternuwe woldeken. Gedurende die koue wintermaande het dit mense heerlik warm laat voel. 'N Mens wonder, het die eienaar van hierdie woldeken die kleed van Jesus' geregtigheid aanvaar en aangetrek? Ons lees in Matteus 9 vers 17. 'N Mens gooi ook nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Anders bars die sakke en die wyn loop uit en die sakke vergaan. Maar 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en altwee bly behoue. Hier kyk jy na 'n tipiese voorbeeld van 'n leersak wat uit Jesus se dag dateer. In Jakobus 1 vers 23 tot 25 lees ons van die funksie van die 10 gebooie. Dit sê hulle soos 'n spieël wat aandui hoe vuil ons gesig is. Dis hoe die koperspieëls van destyds gelyk het. Die spieël kan jou nie skoon maak nie. Seep en water kan egter. Die wet kan nie, maar Jesus kan. Ons is terug by Qumran. Daar was 'n ander ernstige aantuiging deur die kritici van die Bybel. En dit is dat die boek Daniël nie deur die historiese Daniël van 600 voor Christus geskryf is nie. Dit was glo die werk sê hulle van 'n pseudo-Daniël wat in 167 voor Christus geskryf het. Maar toe begin die ontdekkings van Grot 1 instroom. Fragmente van Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomium, Rigters, Samuel, Esegiel, Sefania, Psalms en raai wat ander boek nog? Fragmente van die boek Daniël is ook ontdek. Volgens die koolstof 14 toetse is vasgestel
dat hierdie manuskripte uit die 3de eeuw voor Christus dateer. Dit het die 167 voor Christus datum van die skrywe van Daniël heeltemal verkeerd bewys. Ek was glad nie verbaas toe ek van die aanval deur die kritici op die boek van Daniël gelees het nie. Weet jy hoekom? Daar is 'n vyand wat nie wil hê dat mense die inhoud van die boek Daniël moet lees, glo en verstaan nie, want dit vertel ons wat alles aan die einde van tyd gaan gebeur. Ek is so dankbaar vir die ontdekking van die dooiese rolle. Dit het miljoene Christene weer nuwe vertroue in die betroubaarheid van die Bybel gegee. Tot dusver is fragmente van al die Bybelboeke, behalwe Ester, ontdek. Kom ek vertel jy aangaande die boekrol wat in grot nummer 4 ontdek is. Hy word die Florlegium genoem. Die dokument verwys na Jesaja, Esegiel en Daniël. Wat sê dit vir u? Die outeur plaas hierdie drie boeke op dieselfde inspirasie en tydvlakke. Daar is ongelukkig nie tyd om u van al die ander grotte en hulle skatte te vertel nie. Maar kom ons spandeer 'n paar oomblikke in 'n bespreking oor die fondse van grot nummer 4. Ons het vroeër na hierdie grot gekyk en ons kyk weer 'n keer na hom. Dis hier waar die argeoloë die kosbare inhoud van die kleipotte baie versigtig uitgehaal en ondersoek het. En vandag, baie jare na 1947, werk deskundiges nog steeds om die honderde duisende stukkies papierie by mekaar te voeg. Daar word gereeld oor die jongste bevindings publikasies uitgestuur. Die Pentateug, die eerste 5 boeke van die Bybel plus Job, is in grot nummer 4 ontdek. Hulle is in Paleo-Hebreeus geskryf, 'n ouer Hebreeus as die res van die Hebreeus van die Bybel. U vra miskien, maar wat sou dit nou saak maak? Wel, dit weer lê die aantuiging dat Moses nie die eerste 5 boeke van die Bybel geskryf het nie. Dit weer lê ook die teorie dat die Pentateug 'n mengelmoesversameling van verskillende skrywers is. Dit weerlee ook die gedagte dat die eerste 11 hoofstukke van Genesis net 'n mite is. Die inhoud van die boekrolle van grot nummer 4 sê met 'n duidelike stem dat die Here die Bybel geïnspireer het en dat hy alles kan glo wat daarin geskryf staan. Oor 'n tydperk van 1500 jaar het meer as 35 outeurs 66 boeke onder die inspirasie van die Heilige Gees geskryf. Moses, die eerste Bybelskrywer, en Johannes, die laaste. Onthou, dis nie woordelikse inspirasie nie, maar dit is konseptueel. As gevolg van die groot verskeidenheid in styl en onderwerpe, vind die pragtige boodskappe van die Bybel 'n aanklank in elke hart van elke mens. As jy 'n liefhebber van poësie of geskiedenis is, gaan gerus na die Bybel, jy sal nie teleurgesteld wees nie. Weet jy wat? 'N mens ontdek dieselfde skepingsenergie waarmee God die wêreld geskep het, in sy woord. Wanneer jy toelaat dat die Bybel jou lees, pleks dat jy hom lees, vind daar 'n hartsverandering ten goede in jou lewe plaas. Die sentrale tema van die Bybel is Jesus. Waar ek en jy gefaal het, het hy gewen. Daar is niks wat ons kan doen om ons aanneemlik by God die Vader te maak nie. Maar wanneer ek die kleed van Jesus se geregtigheid aantrek, staan ek in sy volmaaktheid voor die Vader. Wat 'n troostvolle, reddende gedagte. Een uit elke 25 tekste in die Bybel praat van die opwindende nuus dat Jesus spoedig na hierdie ou hartseer aarde gaan terugkeer. Kom ons lees die Bybel met groter ywer as ooit van tevore. Kom ons laat die Bybel toe om ons tot heilige lewenswandel aan te spoor en ons gereed te maak om Jesus spoedig op die wolke van die hemel te sien kom. In ons volgende lesing, getitel Die Jood, Arabier en Jerusalem, word ons toegegooi onder argeologiese ontdekkings wat die verlossingsdaad bevestig as 'n historiese feit. Kom voed die siel met hierdie verrykende lesing. Kom ons sluit ons oë vir gebed. Liefdevolle Vader,
Dankie vir die betrouwbaarheid van u woord. Dankie dat u onveranderd is. Help ons u nog meer vertrouw. In Jesus' naam. Amen.